Welkom graad 6 by hierdie week se les. Ek hoop jy is so reg soos 'n roer en jy sit aandagtig en luister en kyk mooi na elke verduideliking op die skyfies. Dis juffrou Vanessa Hollander en sit terug, spits daai ore. Ons is reg vir die nuwe werk wat ons gaan begin, die byvoeglike naamwoord. Ons kyk vandag na die derde woordsoort op jou opsommingslys wat in jou boek geplak is. Hierdie is ons byvoeglike naamwoorde. Wat is sy funksie? Wat is sy werk? Hy beskryf of hy vertel jou meer oor die selfstandige naamwoord of selfs 'n voornaamwoord wat soos 'n plekhouertjie is vir 'n selfstandige naamwoord. Onthou dit so. Die byvoeglike naamwoord word bygevoeg by 'n selfstandige naamwoord of 'n voornaamwoord. Want hy kan nie self op sy eie in 'n sin staan met betekenis nie. Byvoorbeeld, jy kan nie sê die olifant het 'n skurwe nie. Reg, hy moet iets beskryf wat na hom staan of, soos jy sal sien, wat voor hom staan. So, kom ons kyk na die voorbeelde. Die olifant het 'n skurwe vel. Hier staan hy voor ons selfstandige naamwoord. Of ons kan ook sê, die olifant se vel is skurf. Nou staan hy na die selfstandige naamwoord. Byvoorbeeld kan ons ook sê as dit 'n selfstandige naamwoord was, wat nou 'n voornaamwoord geword het, hy het nou 'n plekhouertjie gekry, ons praat nou van hy, sou ons sê, hy het 'n skurwe vel. Nou staan dit ook na my voornaamwoord. Ons kry twee soorte byvoeglike naamwoorde. Hierdie name, groot woorde wat ek nou vir jou gaan leer, is nie belangrik vir die jaar vir assessering nie, maar vir jou kennisname. So ons het gesien dat die byvoeglike naamwoord kan voor of na my selfstandige naamwoord staan. En indien dit voor my selfstandige naamwoord staan, noem ons dit attributiewe byvoeglike naamwoorde. Byvoorbeeld, die dogter het lang hare. Indien dit na my selfstandige naamwoord staan, noem ons dit predikatiewe byvoeglike naamwoorde. Byvoorbeeld, die dogter se hare is lank. Kyk hoe die woord lank en lang verskillend geword in spelling in die posisie waar hy staan in die sin. Dit noem ons 'n verbuiging. So wanneer byvoeglike naamwoorde voor ons selfstandige naamwoord staan, dan is dit 'n verbuiging. Kom ons kyk na die voorbeeld. Dit is 'n hoë boom waaraan die aap hang. So ons gebruik nie meer die woord hoog nie, hy het verbuig van sy oorspronklike vorm na hoë. So gewoonlik kan ons hierdie verbuigings uitken, want hulle eindig gewoonlik altyd met 'n e. Hierdie verbuigings kan ook 'n letterlike en 'n figuurlike betekenis kry. So kom ons kyk. Die meisie het 'n sonnige persoonlikheid. Nou bedoel ons dat sy vrolik is of sy sprankelend, so dis figuurlik. Ons gebruik die woord bietjie buite sy konteks. Ons praat nie nou net van 'n son wat skyn nie. So dit word nie letterlik opgeneem dat sy soos 'n son skyn nie. Daar word 'n verbintenis getref dat sy so vrolik is of so sprankelend sal wees met hierdie sonnige persoonlikheid. Ons kan sê as dit letterlik sou wees, die dag is heerlik sonnig. En dan kon jy sien dat die son heerlik skyn. So presies wat bedoel word, word gesê as ons in die letterlike betekenis praat. Reg, nou hoe weet ek of die woord 'n byvoeglike naamwoord is? Jy kan hom toets deur te kyk of jy die woord in trappe van vergelyking kan plaas of selfs in die intensiewe vorm.